Welkom by hierdie leereenheid oor die toepassing van denkvermoë, 'n kragtige vaardigheid wat kan transformeer hoe ons dink, voel en optree. Geesvermoë verwys na die vermoë om 'n mens se gedagtes te rig en te beheer wat ons toelaat om ons emosies, gedrag en uitkomste in die lewe te beïnvloed. Die benutting van denkkrag lei tot groter persoonlike en professionele sukses. Dit stel jou in staat om gefokus te bly, uitdagings te oorkom en positiewe resultate te toon. Of dit nou eksamens skryf, 'n groepprojek aanpak of loopbaanbesluite neem is, geestesdissipline is 'n belangrike onderskeidende faktor. Positief denke behels die benutting van die krag van die verstand deur 'n positiewe ingesteldheid te kweek, wat motivering, selfvertroue en prestasie beïnvloed, veral wanneer uitdagings in die gesig gestaar word. Visualisering gaan oor om sukses geestelik te visualiseer voordat dit plaasvind, selfvertroue te versterk, die verstand voor te berei vir werklike ervarings en aksies met doelwitte in lyn te bring. Fokus en konsentrasie versterk die vermoë om te konsentreer, wat individue help om afleidings uit te skakel en in lyn te bly met hul doelwitte en verantwoordelikhede. Bevestigings gebruik daaglikse positiewe stellings om die onderbewussyn vir sukses te herprogrammeer, negatiewe selfgesprek te verminder en 'n groeidenkwyse te versterk. Emosionele beheer gaan oor die gebruik van verstandskrag om emosies soos vrees, stres of woede te reguleer, wat beter besluitneming en persoonlike balans moontlik maak. Om jou volle potensiaal te ontsluit, ontwikkel jou denkvermoë deur konsekwente oefening. Deur positiewe denke, visualisering, fokus, affirmasies en emosionele beheer te bemeester, sal jy jou geestesdissipline verbeter en merkwaardige persoonlike en professionele uitkomste behaal.